uitbreiding eintlik op die nuwe flanke, Reinhard, Kwagga en Marcel. Vind julle dat omdat hulle baie ervare spelers reeds is en omdat hulle in 'n oorseese environment is waar hulle al reeds ons aangepas het, dat hulle aanpassing in die nasionale kamp ook eintlik redelik maklik is of makliker as wat mense dink dit is? Ek dink as jy na al drie kyk, Marcel het baie toets al gespeel. Ek dink hy het lank gevat om oor sy verskeie beserings te kom en ek dink ons wou hom altyd gehad het in die groep en het is net great dat hy weer fiks is en baie goeie rugby speel. Hy het baie goed vir sy provinsiale span in Nederland gespeel. Soos ek sê, Reinhard het baie goed vir Toulouse gespeel. As jy met die Franse spelers praat, hy was een van die groot uitblinkers, veral in die pakke in Frankryk en om so te speel moet jy weet, jy het 'n spesiale speler daar. En soos ek sê, ek het hom baie jare afgedig by die Stormers. So dis amper ek ken hom eintlik baie goed. So daar's nie baie werk om in te faseer. Kwagga, ek bedoel hy het ontsettend goed vir die Leeu's gespeel vanjaar. Jy kon sien hy het 'n doelwit gestel vir homself. En hy het homself in die situasie ingespeel. Hy is 'n leier in sy omgewing, kaptein vir die Leeu's gewees, jy weet in Malcolm se afwesigheid. So hy is 'n ervare speler wat op die hoogste vlak al gespeel het vir die Sevens, so hy het baie internasionale ervaring. So dit is so ek sê daai spelers wat daar sien ingewerf het is 'n aanwinst vir die groep in totaliteit. En dan Wallabies veral van die Brumbies wat hulle daarin het, veral in die voorry en so, dit was basies hulle sterkpunt. Dink jy dit is iets waarop hulle Australiese span in die verlede is nie altyd geken vir hulle goeie skramwerk en die feit dat hulle baie goeie en egte agterhal het, maar dink jy dit is iets wat veral met hierdie jaar se span gaan verander by hulle of wat? Of is hulle ek dink Check is 'n baie uitgeslaapte coach, jy weet, en hy het spelers gekies in sy span wat vorm gewys het in die Super Rugby reeks en ek dink as jy na 4 van die vaste 5 kyk wat in die Brumbies is, die hele voorhy Arnold, daar's 'n nucleus van spelers wat baie goed getoon het. En ek bedoel, hulle was baie goed in hulle dryfmaalbewegings, baie goed geskram, so dis net 'n aanwinst vir hulle span, jy weet, maak nie saak hoe hy wil speel, wat sy vleuel gaan wees met sy span. Hy het daar as 'n kern in sy pak voort, so jy weet, as jy kyk na die ouens wat jy daar byvoeg, Kalman in 'n slot, jy weet daar die voorry van Slipper van Scottsdale, daar's helse Sep Kepu, daar's helse ervaring wat hulle inbring, so ons weet ons weet uit ervaring van hierdie game. Jy weet 2017 2 draws Suid-Afrika in Australië verlede jaar net daar verloor. Die game in P was 'n baie tight game geweest. Ons weet vaste versette teen hulle gaan ongelooflik kompeterend wees. En daai mite van 'n span kan nie goed skram wees. Ek dink dis net brutaal. Dit is nie objectief nie. Dis net wat mense rondgooi. En ek dink dis 'n mite van die Australiese pak wat hulle nie 'n goeie pak forwards het. Dit is 'n ongelooflike pak forwards wat hulle het. Yes, coach, hoe vorder in die 3 weke, hoe die forwards gevorder spesifiek? Ja, van physical and ek dink die ding wat ons baie aandag aan getoon het was die nuwe scrum interpretasie wat nou deur die wêreld rugby ingebring is. Ek dink is 'n baie goeie verandering aan die reëls. Jy weet waar spelers se veiligheid vir al die nekke. Ek dink is 'n helse goeie, jy weet dat wêreld rugby kan nie tyd en die tegnologie spits om navorsing te doen om te sien wat goed is vir die voorrye en dan so vinnig daai reëling te kan maak. Ek dink is fantasties van hulle om dit te kan doen. So ons het baie tyd daaraan gespandeer en jy weet wat ons nou gevorder het is wat het op jy weet heel wat gevorder op ons skramstelsel en hoe ons wil skram. En ek moet sê daar was die ervare spelers, jy weet soos Beast en Malcolm en Skulper, dit's baie
het baie hulle stem dik gemaak daar gesê hoe hulle dit sien en hoe hulle wil vorentoe gaan met die scrum. So dit was vir my baie lekker om dit te kan doen, om te sê vir hulle, jy weet, wat dink julle is die ervare spelers, waartoe wil julle gaan en soos ek sê, ons hele forward momentum is om ons senior spelers gebou. So ons het baie werk gedoen op die scrum en die maalbewegings. Jy weet, dit ek dink gaan, jy weet, as ons later in die jaar kyk, World Cups, not many tries are scored, so daai twee vaste fasette is baie belangrik in die World Cups. Ons het baie van ons tyd op daai twee fasette toegespits. Laaste Afrikaanse vraag van my. Nou, dankie.